is honger en selfies is nie my game nie. Katniss laat nie met haar mors nie. Ek wil ook goodbye sê. Toe. So merry. En dat hulle die boodskap ook so aan die gemeente sal oordra. Ag, bring tog sommer net die boks handskoene. Al gehoor van die moelmans daar van Belmont in die Bedford distrik. Ou Henry bin die tou sommer so om sy lyf vas as hy boom uithaal. So bon. O, wat dink ons sal jy alles da boller sleep? Moenie na my toe wysie. Af. Af. Dis amper Darwin Award materiaal. Wys nou, jy het raak geskiet. Skiet weer. In die blok, nie in my oorsuis. Met 'n welgeplaaste eerste hulp pop, laat Tinus Olofse sy kollega Sanetja tou omtrent in tale praat.